Goeiemôre. Ek het gister 'n baie baie goeie vraag gekry by 'n kliënt en ek het gedink ek sal dit sommer opneem terwyl ek in my voertuig ry. Ek is op pad na die pragtige Noordwes provinsie. Is 'n baie vars oggend. So ja, die vraag wat ek gekry het by my kliënt was gewees: Andrei, ek het 'n opsie. Eerste plek, ek het 'n bietjie ekstra spaargeldjies wat ek in my begroting opgetel het. So ek wil graag nog bydra en ek weet ek kan meer doen op my aftreebeplanning. So ek het 'n ekstra paar rand wat ek in my aftreeprodukte wil sit. Wat is die beste opsie? Moet ek dit op my aftreefonds by die werk sit, Pensioen Provident Fund, of moet ek dit liewerste op my aftreeannuïteit sit wat by jou is? So ek sê toe vir Susan, dis 'n baie goeie vraag. En dis nie 'n vraag wat die eerste keer wat ek dit kry nie, maar my vraag aan jou is, Susan, hoe gereeld sien jy daardie persoon wat aangestel is op daai aftreefonds by jou werk? Sy sê vir my, Andrei, ek is nou al 9 jaar by die maatskappy, ek het hom nog nooit gesien nie. Ek sien wel sy naam op my skedule, maar ek het hom nog nooit persoonlik gesien vir terugvoersessie of enigiets nie. Sê ek vir haar, okay, Susan, nou, hoe gereeld sien jy my wat ek vir jou terugvoer gee op jou groeie, op jou beleggings en al daai goedjies? En ja, dit is nie baie lank gewees nie, toe sê sy vir my, ja Andrei, sal jy vir my asseblief die papierwerk reg kry, dat ek my aftreeannuïteit met R2000 kan verhoog? So ja, mense, dis 'n baie maklike antwoord. As indien jy daai persoon gereeld sien en daai persoon is in die strate daar buite besig om te beklei vir jou groeie, dat jy beter groeie kry, dan sê ek yes, dan is dit nie moeilik nie, maar ek glo meeste van daai pensioenfondse of provident funds of wat ook al val mense sien mens nooit nie. Ons op 'n maandelikse basis, kwartaallikse basis en jaarlikse basis werk hard aan die fondse. Ons gee gereeld terugvoer om te sê waar lê jou fonds en hoe gereeld kry jy terugvoer ten opsigte van jou groeie. So ja, ek hopelik beantwoord ek 'n paar ander mense se vrae daarop ook, wat ook dieselfde vraag gehad het. Mag julle 'n ongelooflike lekker dag hê. Totsiens.